Salams and welcome. Thank you for joining me in episode number 186 of the Afrikaans reading of the Holy Quran. Ons is besig met die Heilige Quran by Imam M.A. Baker. May Allah subhanahu wa ta'ala reward him and the others abundantly. Ameen. Remember that chapter 9 is the only chapter in the Quran where we do not begin with in die naam van Allah, die Barmhartige, die Genadige. So let's start immediately. Episode 186, hoofstuk 9, die boetedoening, Surah 9, At-Tawbah. Voorwaar, Allah het van die gelowiges hulle persoon en hul besitting gekoop, sodat hulle die paradys daarvoor in ruil sal ontvang. Hulle veg in die weg van Allah en maak dood en word ook doodgemaak. Dit is 'n gelofte wat hom vanuit die Torah en die Evangelie en die Koran bind. En wie as getrouer aan sy beloftes as Allah, verheug julle dan in die goeie slag wat julle geslaan het. En dit is die groot beloning. Diegene wat hulle tot Allah bekeer, wat hom aanbied, vat wat hom prys en vas en vooroorbuig in die gebed, wat biddend hulself prostreer, wat tot die goeie aanspoor, wat die kwaad belet en wat die gebooie van Allah eerbiedig en 'n blye tyding aan die gelowiges bring. Dit is die profeet en die gelowiges nie geoorloof om vir die heidene om vergifnis te vra, nadat dit vir hulle duidelik geword het dat hulle bewoners van die vlammende vuur is nie, selfs al so hulle ook familie wees. En die smeking om vergifnis deur Abraham vir sy vader was slegs omdat hy 'n belofte aan hom afgelê het. Maar toe dit vir hom duidelik word dat hy 'n vyand van Allah was, het hy hom van hom losgemaak. Waarlik, Abraham was uiters sagmoedig, verdraagsaam, baie sagmoedig man. En Allah sal nie 'n volk weer laat dwaal nadat hy hulle reg gelei het nie, nie voordat hy aan hulle verduidelik het waarteen hulle hulself moet bewaak nie. Gewis, aan Allah behoort die koninkryk van die hemele en die aarde. Hy skenk die lewe en veroorsaak die dood, en buiten Allah het julle nog vriend, nog helper. Waarlik, Allah het hom met barmhartigheid tot die profeet gewend en ook tot die emigrante en die helpers, die mense van Mekka, die emigrants, en die mense van Medina, die Ansar, die Muhajirin en die Ansar. So laat ons weer begin. Waarlik, Allah het hom met barmhartigheid tot die profeet gewend en ook tot die emigrante, die Muhajirin en die helpers, die Ansar, wat hom in die uur van sy nood gevolg het, nadat die harte van sommige van hulle byna afgewyk het. Toe het hy hom met barmhartigheid tot hulle gekeer. Waarlik, hy is liefderyk, genadevol teenoor hulle. En met barmhartigheid het hy hom tot die drie agtergebly wendes gewend, totdat die aarde met sy uitgestrektheid vir hulle te nog geword het, en hulle eie lewens vir hulle moeilik geword het, en hulle geweet het dat hulle nie van Allah kan wegslig nie. Toe het hy hulle vergewe, sodat hulle hul tot hom kon bekeer. Voorwaar, Allah is berou aanverant, genadevol. 186, 187. Join me in the next episode, number 187. We just got two more sections. Alhamdulillah, we got episode 187, then we got section number 15. en nommer 16, dan is ons klaar met Surah nommer 9 inshallah. Stay well, look after yourself. Alhamdulillah.